Ons lewe nou in die 21ste eeuw, waar niemand meer vir iemand iets kan sê, of vir iemand kan sê, ja, maar jy is reg of jy is verkeerd nie. Jy kan nie dit sê nie, want ek het my reg. Die regering het vir my reg gegee. Ek is reg. Ek kan doen net wat ek wil, ek kan maak net wat ek wil, en jy kan nie van my sê, ja, maar jy is verkeerd, of jy doen nie dit. Ek het my reg. En nou het ons hierdie tussenfase, allemaal is reg, niemand kan praat, niemand, en nou moet manne, luister, kan julle nou sien hoe moeilik is dit? Want onthou, ons manne word so geïndoctrineer by hulle werk en die aanslag van die besigheidswereld en alles, en ek sê, elkeen het sy plek, maar broer, sister, as dit die grense van die Bybel oorskry, dan is dit verkeerd. Ek sê, dan is het nie in lijn met God nie. Elkeen kan nie net doen, en elkeen kan nie net recht wees. Je weet, daar was een tyd in die volk van die Here, wat die Bybel sê, elkeen het gedoen wat in sy oë goed was, en soos had hy gedink, het is recht om te doen. En het was een gruwel in die oë van die Here. Want voorheen, luister nou gauw mooi, kyk hoe het alles geskuif, van daar tot daar, voorheen, wie was die heroes, in die rolprent, en dit, wie was jou hero, policeman, of het was miskien een dokter, of een brandweerman, jou hero was iemand, wat een lewe gered het, is ek reg, jy het opgekyk na hierdie dokter, of hierdie, wat dit gedoen het, of hierdie brandweerman, en jong mense, generatie, ons generatie, het opgekyk na dit en sê, wauw, yes, ek wens ek kan so wees, ek kan onthou toe ek in koshuis was, ek het my heroes gehad, en aan die huisgenoot het jy die dubbelbladse mis uitgehaal, en ek het my heroes so langs my bed gepak, ek wou graag soos hulle wees. Dis jou heroes, maar dit het verander, dis nie meer een policeman nie, dis nie meer een dokter nie, dis nie meer iemand wat iets nobel dien, iets wat regtig saak maak. Ons heroes vandag is allemaal een klomp entertainers, wat op een verhoog klink, so vieslik praat, so plat vrot Afrikaans praat, en vloek en skel, en mense dink, dis ons heroes, hulle dink, dis oude, nog, die tweede heroes is alles, iemand wat een bal kan skop, een bal kan slaan, en een bal kan klap, tot sy vrou se kop, wat soos die bal lyk. Die heroes van vandag, speel, en nou het ons hierdie generaties, ou manne soos ek, 40 gaan vir die 50, gister het gauw kom kyk of hulle die baniere in die vla opkom sit, en ek soek my keppie, en ek het my keppie op my kop, en hier gaat ek, ek het nou nie gemaak soos die jong mense, maar die hele generatie het verander, dat nou die heroes waarna opgekyk word, is allemaal iets wat, iemand wat iets speel, en luister, dat is niks meer fout om golf te speel, dat is niks meer fout om wat te baseball, of wat ook al, in elk geval, hulle is vandag die manne wat die meeste geld verdien, maar al wat ek net vir u vraag, hulle gee geen inspraak, fysies, hulle help ons manne om te ontspannen, en om een game te geniet, maar hulle gee geen inspraak, hoe om een man te wees, hoe om jou vrou onendlik te hanteer, hoe om jou kinders te disciplineer, en daarom is daar groot gaping, ons kyk op na hierdie heroes, en hierdie idols, en wie wat, hulle lewe self, die meeste van hulle, val uit mekaar uit. Hoe geskok is, jy sien die hero kyk in die oor, nee maar het een verhouding met die, met daai, met daai. Dit is hoe dit rondom ons gaan. Hierdie is nou een klomp negatieve wat ek vir jy gebring het. Maar my broer en sister, dit is so belangrik, dat ons onthou 40 jaar terug, was daar manne en vrouwe, wat hulle huise, kinders opgegroeid in die vrese van die Here, hulle kinders gedisciplineer het. En het was huise en kinders wat uitgedraaid en groot sport in die lewe bereik het. Vandag gaan het net oor een bier in die hand, een remote in die hand, vrou, bring vir my, ek wil rond, en daar sit jy, en dis jou konings sitplek, jou ere sitplek, terwyl kinders nie meer gedisciplineer word nie, die maag hulle skree die hele aand, die pa sit voor sy kyk,
Hy kan nie nou opstaan nie. Hy kan nie nou los nie. Die kinders roel en breek die huis af. Hy sal nie opstaan en betrokken raak nie. Die besluite moet geneem, hulle moet besluite geneem waar die kinders moet skool gaan, wat dit moet gedoen word. Dit moet tekkies moet gekoop word. Dit. Wie wat, my vrou of engel, doen, jy weet wat om te doen. Met ander woorde, die pa is nie meer betrokken, daar word nie meer besluite geneem nie. Luister, iemand moet die besluite neem. Die rekeninge moet betaal word, die goed na gekyk word, die man is onbetrokken, die man weet nie meer wat aangaan nie. Die meester sê, wel, ek sien net my payslip en is die laaste wat ek daar van sien. Alright, goed, julle weet nou nie waarvan ek praat nie. Manne neem geen besluite meer nie, geen beplanning vir die toekomst nie. Daar is geen beplanning, wat ons sê, oor 6 maanden wil ons graag dit doen, ons wil graag oor see gaan, ons wil graag dit doen, ons wil graag iets doen. Daar moet beplanning wees, en dan moet gewerk na daar die punt word. Nou, my broer en sister, het ons kinders wat groot word, met 'n pa in die huis, maar is afwesig. As jy met hom praat, en ek glo dit, die meeste van hulle is lewensmoeg, hy is net moeg. Hy wil niks hoor nie, hy wil nie engage raak met enige argument nie, hy is moeg, los jou pa, hy is moeg. En wat hy nie besef nie, hy is so passief betrokken, maar die huishouding en alles moet net aangaan. Kinders word aan die ander kant groot, sonder een pa wat heeltemal afwesig is, en dit het 'n geweldige uitwerking. Die ergste is, die manne van vandag het nie 'n pa, dat is nie die voorbeeld om ons manne te help, om 'n voorbeeld te gee en sê, luister, dit is hoe jy 'n kind opgroei, dis hoe jou vrou hanteer. En dis ook om baie mans het nou maar net opgegeen, sê nee, is vir my te groot taak, ek weet nie of ek het gaan recht kry, ek dink is te veel wat van my verwacht word. Manne, kan hierdie pastoor vanmorgen vir jou sê, hou moed, ek sê hou moed in die Here, as jy deur hierdie reeks gaan, gaan jy nuwe mens wees, en jy gaan so dankbaar wees, jy die tyd gespandeer aan dit. Kom, ons gee die Here groot lof of prys sy naam. Maar waarom so erg aangaan? Hoekom nou so vreselike lawaai maak oor pa's afwesig, pa's nie teenwoordig nie? Hoekom? Het jy geweet dit shape jou kind vir al jou seun? En as jy nou gaan hoor hoe dit jou seun shape, sal jy elke uur en elke minuut probeer terugkry en met jou kind spandeer. Moenie, laat jou kind uitdraai en later ander mense vir hom ander name begin gee, en jy is die oorsaak. Jy kon teenwoordig wees, jy kon daar gewees het, jy kon die voorbeeld geplaas, jy kon die pas aangegee het. Die vader wat afwesig is in die familie, navorsing wys dat die seuns wat sonder 'n pa groot word, 2 keer meer geneig is om skool net sommer te los. Zoep. Hy het nie daai figuur, hy het nie daai nobel, daai eerbaarheid aan hom te kyk, om hom aan te moedig, en enige kind wil een of ander tyd sommer uit die skool uitval. Maar dis 'n pa wat sê, my kind, jy die geleerdheid nodig, en is nodig, disipline is nodig. Eindelijk, dis nie dat hulle nie baie van die skool hou, hulle wil net nie onder disipline staan. Die stukke wat ek glad nie oor die skool gelaik het is, was net ek wou net nie onder disipline staan nie. Neem jy saam met my. En luister, baie seuns val sommer die skool, los sommer die skool. En wie wat, hulle is soos 'n pijl wat nog eers klaar voorberei, en hy word sommer in die wêreld ingeskiet. Hy is nog broos, hy is nog jong, hy is nog nie reg vir hierdie nuwe wêreld, die buitenkant, en hulle word verniel, en hulle word ingeslik deur verkeerde vriende. Hulle begin met dwelms betrokken raak, hulle begin met verkeerde groepe raak, waar hulle maar net accepted kan word, want by die huis het dinge nie lekker uitgewerk, om hemels naam, jy moedig jou seun aan, verhaal jou seun, jou dochter, moedig aan, pa sal ons betaal, pa sal sy deel doen, pa sal bys, doen jou deel, dat jy onder disipline staan, en 'n geleerdheid onder jou naam kry. Is dit reg so? Is dit reg so? Daar is nie 'n groter skande,
vir 'n seun om aansoek te doen by 'n werk of waar ook al. Nee, wat is jou geleerdheid? Ach, jy weet, hulle sal so begin. Ach, jy weet, ons het maar ons baie probleme gehad. Ek het net standaard 4. Ja, is 'n joke, is 'n vreeslike skande, is 'n jammerte. As hy net 'n pa gehad wat hom gehelp het, en ek weet vroeër was daar ook so mis hantering van hierdie saak, sê man, kry net klaar gaan, kry vir jou werk wat jy geld verdien. En as jy salaris gekry het, moet jy het huis toe bring, want ons moet sorg vir die huis. Ha? Het was sulke gevalle, nee. Goed, 2 keer meer is daar geneigd dat kinders sommer skool los. 2 keer meer. Dit is nou een seun wat sonder 'n pa groot word. Dit is nou, pa is net nie betrokke in sy lewe nie, afwesig in sy lewe of heeltemal nie daar nie. 2 keer meer is daar geneigd vir so 'n kind om in die tronk te beland. En as ek dit nou recall, al die jong manne wat ek op Brits in die jeugdtronk gaan besoek het. Wie wat sê hulle vir my? Na groot commotion en jy half ure wag in hy blink gange wat net polletoe ruik en jy die laas ingeteken en hulle vind uit van wie jy is, want niemand mag in die selle kom. En naderhand sluit hulle hierdie verskriklike hekke oop en is gaan in ek maak net seker, Here, my saak is reg, dat ek weer hier kan uitkom, want, en dan vat hulle jou in en dan sit jy op die houtbankie en dan bring hulle die prisonier vir jou. Een jong man, 17, 18 jaar oud, met een verrimpelde overall aan, sy oe wat hang, sy lewe wat damme heen is, verdien ons seuns dit. Kom aan kerk, en as die kind sit, vraag vir my, wat het fout gegaan? Hier, wat sê hulle vir my? Hy sê, pastoor, ek wens my pa het my meer pak gegee. Ek wens my pa het my meer pak gegee. Daar is 'n verskil tussen pak dissipline en om 'n kind half dood te maak. Dit is mishandeling en dit hoort glad nie. Maar hy besef, as ek meer onder dissipline gestaan het, meer geluister het, dan sou ek nie in 'n tronksel beland het nie. Ons kinders hoort nie daar nie. Ek sê, ons kinders hoort nie daar nie. Kom ons bid vir ons jong seuns in die tronke, ons jong dogters, staan op in die plek, terwyl my hart uitgaan en sê, Heere, ons roep uit na ons gevangenisse, ons weet nie wat se hel mense vanmorgen deurgaan, hulle is gelukkig as hulle hoopie spinasie en 'n stuk droë brood kry vanmorgen. Heere, ons roep uit vir verandering in ons kinders en ons jeug se lewens soos nog nooit van tevore, in Jesus naam. Kom, ons gee die Heere lof offer in die kerk. Kom aan. Halleluja, ek kan die sitplek neem. Luister. 4 keer meer, 2 keer meer geneig om uit die skool uit te weg te loop. 2 keer meer die geneigdheid om in 'n tronksel te beland. 4 keer meer het hulle hulp nodig in emosionele areas as gevolg van egskeiding en allerhande dinge wat skeef geloop het.